Goeiedag en welkom by Groeipyltjie. Ek is Estelle, mama van 'n 13 maande ouwe pyltjie en ek deel graag met julle ontwikkelingsspeletjies wat ons in ons peuterskool thuis speel en ook lekker kindervriendelike resepte. Vandag wys ek vir julle hoe ek ons pyltjie se speelkamer roteer en hoekom ek die verskillende speelgoedkeuses maak wat ek doen. As jy van hierdie video hou, like asseblief, subscribe en deel dit met 'n ander mama wat dit ook waardevol sal vind. Kom ons spring in vandag se video in. So, voordat ek kan begin met 'n nuwe speelkamer rotasie, moet ek seker eers seker maak die gemors wat hier is is reg en skoon. So, ek pak eers bietjie die speelkamer reg. Ons geniet ons speelkamer verskriklik en dis nie altyd sosiale media perfek nie. Dis funksioneel en ons geniet dit om baie lekker daarin te speel. So, hierso stofsuig ek net eers die mat. En dan daarna sal ek al die speelgoed skoonvee wat ons die vorige week gebruik het voor ek dit een vir een dan bere. Ek vee ook ons speelrakkies mooi skoon. Ek het agtergekom, ek het verlede week die een rakkie verkeerd om teruggesit, so jy sal sien dat ek sommer net ook die rakkie reg omdraai. Ons eerste aktiwiteit is 'n baie lekker fynmotor aktiwiteit. Ek het 'n gleef in 'n blikse deksel gemaak en ek laat my pyltjie verskillende voorwerpe daarin gooi. Hy geniet dit op hierdie stadium. Hy kan gewrigrotasie gebruik daarvoor, so dis 'n regte lekker oefening. Hier wys ek net vir julle, ons gooi sommer kleerkaarte daarin. Maar mens kan ook ringetjies daarin gooi of sommer sulke roomys stokkies. Elke week in ons rotasie is daar versekerde instrument. Ons gebruik dit in ons aandagtyd wanneer ons liedjies sing. Hierdie treintjie is 'n wonderlike aktiwiteit vir fynmotorvaardighede. Dis 'n stapeltrein. Dit kan ook baie lekker gebruik word vir kleurherkenning en taalontwikkeling. Ek sluit ook elke week 'n legkaart in en ek wissel dit af elke week. Hierdie knop legkaart is my pyltjie se gunsteling op die ouderdom wat hy nou is, want dit is vir hom lekker maklik om vas te vat. Hierdie is 'n wenner. Dit is 'n klein voorwerp met 'n kaartjie wat presies daarby pas. Ek sit dit dan vir hom neer en ons gebruik dit vir taalontwikkeling. Verwys bietjie na my video van laasweek op YouTube as jy wil sien hoe dit werk. Hierdie is 'n lekker hand-oogkoördinasie oefening want my pyltjie kan die dekseltjie oop en toe maak. Hy geniet dit verskriklik baie. So ek het net gekyk waarvan hy hou en daarom sit ek hierdie aktiwiteit neer. Ek het vir hom klein tolletjies ingesit want dit maak 'n lekker geraas as hy dit skud. En is ook iets om uithaal en in te gooi, maar is eintlik die oop en toe maak aksie wat hy baie geniet op hierdie stadium. As jy my Instagram dophou, sal jy weet my pyltjie het so ruk terug begin stapel en hy geniet die stapel aktiwiteite verskriklik baie. Daarom maak ek seker om vir hom genoeg geleentheid om dit te oefen in te sluit. Hierdie is 'n baie lekker stapel aktiwiteit want hierdie speelding het sulke klein groefies, so dit maak 'n baie stewige stapel en dit is op hierdie stadium baie lekker vir my pyltjie. Weereens 'n lekker aktiwiteit wat mens kan gebruik vir kleurbenomings ook. Ons pyltjie is in die rotasie en die bevattingsskema, so ek sit vir hom nog 'n voertuig want hy het al 'n trein neer want hierdie wieletjies fascineer hom. Ek sit ook klein
puree botteltjie proppies in sodat hy dit agter in die trokkie kan gooi vir die bevattingsskema. As jy 'n bietjie meer wil weet oor skemas, lees gerus daaroor op my webtuiste. Ek sit die skakel na skemas in die beskrywing onder. Laat weet my ook as jy wil hê ek moet in die toekoms 'n video maak oor skemas. Ek doen dit graag. Baie dankie dat jy lekker vandag saam met ons ons speelkamer roteer het. Volg ons asseblief op Instagram en Facebook en like hierdie video. Tot volgende week. Totsiens.